Julle, dankie dat ek weer saam met julle kan kuier. My naam is Willem. En ons is einde Oktober. Ek kan mense dit glo. Oor 2 maande is Kersfees verby. Baie welkom as dit die eerste keer is wat jy saam met ons kuier. Ons is besig om deur Markus te reis. Ons kom vandag aan die einde van Markus hoofstuk 3. Baie kort gedeelte, maar 'n baie aangrypende gedeelte. Ons gaan dit saam lees. En dan gaan ek vir julle kans gee om so 'n bietjie met mekaar daaroor te gesels en dan gaan ek julle so 'n paar gedagtes van my kant af deel en dan gaan julle aan die einde weer met mekaar so 'n bietjie gesels. Kom ons duik in dit in. Kom ons lees saam Markus 3 vers 31 tot 35. Jesus se ma en broers het juist toe daar aangekom. Hulle het buite bly staan en vir hom laat weet dat hy na hulle toe moes kom. Jesus is in die huis. Die skrifgeleerdes uit Jerusalem het nou net vir hom gesê dat hy dryf demone uit met die krag van Beelzebul. So daar's 'n klomp mense in die huis rondom hom wat na hom wil luister en dan kom Jesus se ma en broers daar. Daar't 'n skare rondom hom gesit. Dis binne in die huis. Hulle sê te vir hom: "Kyk, u ma en u broers en u susters staan buite en vra na u." Jesus het geantwoord: "Wees regtig my ma en my broers." Daarop kyk hy na die wat so rondom hom sit en hy sê: "Julle is my ma en my broers. Elkeen wat aan God gehoorsaam is, is my eintlike sinslede." Gesels 'n bietjie met mekaar oor hierdie aangrypende paar woorde.
Ek weet het lekker met mekaar gesels oor hierdie aangrypende gedeelte. Kom ons duik bietjie in, kom ons gaan bietjie stapsgewys hier deur en dan kyk ons wat ons kan ontdek. Ons sien Jesus se ma en sy broers kom daar aan en dan staan hulle buite en sê vir hom, kom jy na ons toe. Dit my nogal getref. Het my nogal getref oor hoeveel kere sê ons vir Jesus, hy moet na ons toe kom. Ek sit hier, ek staan hier, ek wag hier, jy moet na my toe kom. Gaan saam met my, gaan saam met my op die pad, gaan saam met my in die vergadering, gaan saam met my in my examen. Hier is my plan, kom saam met my, ek wil hierdie besigheid begin, ek wil hierdie ding doen, en ek wag, jy moet saam met my kom, jy moet na my toe kom. Heer, dit is te veel moeite vir my om by u uit te kom. Ek gaan hier staan en wag. En dan moet u na my toe kom. Ek het nie die lust nie, ek het nie die krag nie, ek het nie energie nie, my lewe is besig, my lewe is gejaagd. Ek bly net waar ek is. En u moet na my toe kom, buitendien. Ek het die reg om u te roep. Ek is die ma, ek is die broer, ek is familie. Ek is mos nou die kind, ek is mos nou gelowige. Ek het mos nou die reg, dat u na my toe moet kom en dat u moet doen wat ek wil hê. Los bietjie al die ander mense uit. Gee bietjie vir my wat ek verdien. Hulle wag nie tot hy klaar is nie. Hulle doen nie moeite om by my te kom nie. Hulle stuur uit van my boodskap. En as het vir die boodskapper moontlik was om by Jesus uit te kom, dan was dit toch sekerlik vir sy broer ook moontlik om by Jesus uit te kom. Hoe kom die broer nie gegaan nie? As het vir die boodskapper moontlik was om by Jesus uit te kom en vir hom 'n boodskap te gee, dan kon Jesus se ma toch ook by hom uitgekom het. Hoekom gaan sy nie? Hoeveel keer is ek en jy so? Hulle sê vir hom, die ma en die broers en die susters gaan buite en vra na u. En dan kom Jesus 'n vraag, wees regtig my ma en my broers. Miskien net sê die term susters in die eerste gedeelte, in die oudste manuskripte staan dit nie daar nie, dus ook kom jy in die vorige vers, hoor jy net van Jesus se ma en broers en dan wees my ma en broers. So die susters waarschijnlijk later ingekom. Jesus vra eintlik, wie is regtig my ma en my broers? En dit is 'n vraag op twee vlakke. Die eerste vlak is fisies. My geboortema, Maria, my broers, Jakobus, Josus. Maar in hierdie context is daar ook 'n tweede vlak. En dit is die volk. Israeliete. Ons is allemaal kinders van Abraham, ons is allemaal broers van mekaar, ons is die jode, ons is die uitverkore volk. God gaan ons red, want ons is die jode, want ons is sy volk. Wanneer Jesus sê, wees regtig my ma en my broers, dan was die eerste reaksie van die jode, ja, dis ons, dis ons. Ons is Godse kinders, ons is Abrahamse kinders. Ons is die uitverkore volk. Ons word gered, want ons is die jode. En dan sê Jesus, elkeen wat doen wat God sê, is my gesin, is my ma en my broer. Aangrypend, want wat hy mee sê is, dit gaan nie meer oor of ek 'n jood is nie. Dit gaan oor of ek doen wat God wil hê. Die eerste mense wat na Markus geluister het, wat in die grafkelder in Rome wegkruip, wat hulle geloof vervolg word, omdat Nero die Christene vervolg, hulle is nie van Joodse afkomst nie. Hulle name is nie Abraham en Isaac en Jacob en Josef en Simon. Hulle name is Alexander en Lucius
en Julius Tertius. Hulle het Latijnse name en hulle het Griekse name en hulle het ander name as wat die Jode het. En hulle hoor, maar ons is Jesus' broers en sisters en familie, want ons doen wat God wil hê. Het gaan nie meer oor bloedfamilie, Maria en Jacobus, en het gaan nie meer oor volk nie. Het gaan nie meer oor die uitverkore volk wat die Jode is nie. Het gaan nou oor een nieuwe familie. En nou kan ek weet, dat as ek dood gaan en ek kom by God, dan gaan Abraham daar wees, en Isaac gaan daar wees, en Jacob gaan daar wees. Maar dan gaan ook een Paulus wees. Dan gaan ook een Tertius wees. Dan gaan ook een Andreas wees. Dan gaan ook een Johan wees, en een Jan, en een Sebastian. Dan gaan ook een Tabu wees. Dan gaan ook een Ishant wees. Dan gaan een John wees. Godse familie is nou die wat Godse wil doen. Dit ek en jy. Ek en jy die wat buiten staan, dink ons is Jesus' familie, dink ons het die reg dat hy doen wat ek wil hê, dat hy my gehoorsaam, dat hy na my toe moet kom, dat as ek bid, dan sê ek vir hom wat hy vir my moet doen. Dink ek, ek is Jesus' familie, want ek is Afrikaans, en ek het blindness afgelê, en ek is gedoop. Dink ek, ek is Jesus' familie oor my volk, dink ek, ek is Jesus' familie oor ek iewers in die kerk was, en nou kan ek vir Jesus sê wat hy my, vir my moet doen. As ek Jesus' familie, want ek doen wat hy wil hê, ek moet doen. Hy sê vir my wat ek moet doen. Ek luister na hom. Ek vraag vir hom, wat wil jy moet ek doen? Nie, Here doen vir my hierdie nie. En nou is my belangrikste familie nie meer my bloedfamilie nie. Bybel sê, as vriende wat nader is as broer. Kerk het begin deur te sê, ons wat die kerk is, is nou broers en sisters. Ons is nader as bloedfamilie. En ons is nader as volkfamilie, as taalfamilie. Dat is nou nie meer Griek of Jood nie. Dat is nie meer barbaar of Romein of Afrikaner of Zulu of Engelsman nie. Want dat is nou een familie. En dit is my belangrikste familie. My belangrikste broers en sisters is my geloofsfamilie. Dis die wat doen wat Jesus wil hê. Hoe naby is jy in jou familie? Wie is die naaste aan jou? Is dit jou bloedfamilie? Jou taalfamilie? Jou geloofsfamilie? Wie is met jy die meeste tyd? Mense waarmee jy groot geword het, mense wat selfe volk as jy is, en mense wat saam met jou Jesus volg. Jesus' familie, bloedfamilie, wil hom terughou. Gebeur het miskien met jou en my en jou, dat ons bloedfamilie ons terughou, ons weg van Jesus afhou. Gebeur het ook dat ek en jy, Jesus, wil weghou van waarmee hy bezig is. Hy is bezig om die wereld te verloos en sy familie sê vir, kom na ons toe. Ons wil nou met jou praat. Is ek en jy daai wat vir Jesus sê, hy moet na my toe kom en hy moet doen wat ek wil hê? Is ek daai wat my gebed is een lysie van wat God alles vir my moet doen? Here, bring asseblief vrede en gee asseblief werk en maak asseblief gesond en help asseblief hiermee, en help in die examen, en help my kinders, en help my familie, en Jesus, kom na my toe en doen wat ek wil hê. Jesus sê, nee, my ware familie, die mense wat doen wat God wil hê.
hulle met by wie ek wil wees, dis saam met hulle met wie ek wil tyd spandeer. Ek stuur my familie in die wêreld in. Ek los hulle nie alleen nie, ek gaan saam met hulle. Sy laaste woorde, Matteus 28, ek is by julle tot die einde van die wêreld. Kolossense 1 vers 27, die geheim vir die wêreld is Christus is in julle. Christus sê, jy is my familie, want jy doen wat ek wil hê en ek wil by jou wees. Ek wil by jou sit. Ek wil my met jou omring. Ek wil met jou tyd spandeer. Die mense wat buite is en op my skree, hulle kan 'n bietjie wag. Mense wat saam met my werk, saam met my lewe, saam met my swaar kry, saam met my preek, wat saam met my vertel, wat saam met my wys, is my familie. Is dit jy? Selfs bekend mekaar?